al die vrucht van die geest. Mijn naam is Delene Hoffman. Ik is een baie geseende mama van 3 dochters, baie baie kleinkinders, met een lieflijke man getrouwd, Ian, wat mij baie ondersteun in mijn bediening met 4 seisoene kind. Die 4 seisoene kind is een ouerleidingprogram om jou kinders groot te maak volgens die beginsels van die woord. En ek het begin aanbieden aan Pretoria, waar ons huis is. En woordsake ondersteun hierdie program van my, maar ek het altyd die begeerte gehad om naar die kleiner dorpies toe te gaan, om die 4 seisoene kind in die kleiner dorpies te gaan uitrol. En so het ek hier in Lampersbaai beland, so 3 jaar gelede, op die pad met ons karavaantjie, met die doel om net vir 'n jaar lang ons huis te verhuur, om ons bediening te kan uitleef, om 4 seisoene te kon aanbied. Wat my beïndruk het van hierdie kursusmateriaal, het is makkelijk geskrywe. In die sin van, ek het nie altyd kliënte wat makkelijk alles verstaan nie. Hierdie program 4 seisoene is so plat op die aarde gestel. Selfs die opdragjes wat hulle moet doen. Dit is so ongelooflik net eenvoudig en makkelijk verstaanbaar. Maar is ook nie so makkelijk gemaakt dat het eenvoudig klink as jy het vir een groep aanbied wat een bietjie op een hoër scholastiese vlak is. Soos die pleegouers of iets. Dit is laat hulle nie voel, maar ons doen met hulle eenvoudige dingetjie wat nie goed genoeg is nie, wat hulle ons hulle intellektuele vlak underestimate. Maar hoe jy as ouer, gekwalifiseerde maatskaplike werker wat al 26 jaar op in die beroep is, besef, wauw, ek was hierdie inligting gehad toe ek 'n ma was. Hoe jy dit deurtrek na jou eie ervaring as kind en jou eie ervaring as ma. So ja, weet jy, ek weet nie wat vir te beskryf nie, dis net 'n ek het baie verskillende ouerleidingsprogramme. Maar vir die 3de jaar gebruik ek nou 4 seisoene. Ons jaar wat ons beplan het om op die pad te wees, het toe nou so gegroei, dat ons nou alreeds 3 jaar in ons karavaan woon. En ek glo dat Vader die pad vir my nog steeds vorentoe gaan gelyk maak, soos wat hy beloof, hy het 'n belofte vir ons in die Bybel gegee, Jesaja 45 vers 2, van ek gaan jou vooruit en ek maak die pad vir jou gelyk, en is precies wat hy vir ons gedoen het, die afgelope 3 jaar, wat ons op die pad is, met die 4 seisoene kind. Goed, sjoep, maar julle is 'n lekker groot klompie van die Tusong Wellness Center hier in Krabou. Baie, baie welkom aan elkeen van julle. Dit is regtig vir my baie groot voorreg om vandag hier in Krabou te kan opleiding gee, en te sien daar so baie mense wat dieselfde hart het as ek vir kinders. Nou ek weet ek is genooi na hierdie week toe in Grabouw omdat daar 'n kinderweek voorlê vir julle wat julle moet voorberei. Is dit reg, Samantha? En ek weet ook dat julle hierdie program gaan uitrol in die kindersorgweek. So dit maak het vir my baie baie spesiaal om hier te wees vandag. Daar is 30 takke en ek het nou al reeds 26 takke die kursus as fasiliteerder vir die waterbeamptes opleiding gegee. Ek sal julle net so vinnig wil leer ken. So op voor by julle tafel is daar so wit papiertjie. En daar's 'n pen. Julle mag nie julle naam op daardie papiertjie skryf nie. Jy gaan aan 5 dinge dink waaroor jy kan praat. Wat kan jy gaan oor vertel van hierdie persoon aan jou regterkant? So ek gaan julle nou geleentheid gee om die persoon aan jou regterkant te tag met dit wat jy geskryf het oor daai persoon. Baie slim en het ook baie drome om verskil te maak en ander mense se lewe raak kan. Maar dit is ons lekker. Dit is goed om te hoor. Net nie te veel nie. Ja. Okay. En hoe vind jy dat so 'n jong man jou so aardelaars, jou so opleemal? Dit voel goed, want ek is al 8 jaar betrokke waar ek hulle support om 'n regte besluit te maak. So wanneer ek dit hoor, dan besef ek die investment wat ek gemaak het, as jy moeite het. Ek stap nou hierso in Grabouw se straat, is 'n lieflike sonnige dag. Ek is besig met opleiding hierso, in die 4 seisoene kind.
En ek het so paar maande gelede, het ek in Garabou vir die Child Welfare South Africa kantore se welsynbeamptes die fasiliteringskursus kom aanbied. En nou het hulle my al twee keer teruggenooi om vir privaat gemeenskappe ook hierdie vier seisoene kursus aan te bied. En ons is op die oomblik in die biblioteek met 'n groep van Tsong, daar is so 16 fasiliteerders waarmee ons gister en vandag werk. En hierdie kursus het al so wyd versprei in die Wes-Kaap, laat ek op 'n gereelde basis uitnodigings kry. En ons leer die ouers hoe om hulle kinders groot te maak volgens die beginsels van die woord. Vier seisoene kind sien ek daar is alles wat jy nodig het daarin. So om elke les een stukje uit te halen en zelf op je eigen levenspad uitbeeld, zal voor anderen inspiratie geven en hoop geven voor en toe te gaan. Ik is administrateur bij Theewaterskloof municipaliteit, waarvan die Tsong-program een van mijn werkstaken is. Nee? So die Tsong-program word landswijd gedoen en dit het begin op 15 juni 2015 in Grabouw. So vir die eerste 6 maande van 2015 het ons regtig net gefokus om rigting te kry. Nou moet ons aksie neem en dit is waar ons huidiglik staan met die vier seisoene kind. Ons gaan aksie neem met 'n onmiddellike uitkomste. Nou, ons is nou op pad Lampersbaai toe, ek gaan 'n bediening doen daarso met die kinderwelsyn en ons het 'n baie oulike tienergroepie daarso wat ons 'n bietjie gaan bedien. Hulle so 'n bietjie beter laat voel oor hulle self, hulle so 'n bietjie bekendstel aan Jesus se liefde. En die ouerleiding die vier seisoene kindprogram wat daar aangebied word vir die welsynbeamptes, die 10 weke program vir die ouers wat uitgerol word deur die welsyn. Ja, die Nikkel projek is regtig waar ons netwerk met ander projekte in Lambertsbaai. Ons vat graag hande en ons wil 'n positiewe verskil maak in Lambertsbaai in die gemeenskap. En ons hou daarvan om die kinders skills te leer sodat hulle hulle lewensstandaarde kan verbeter. Ons hou daarvan om hulle te leer van recycling en om dinge te herwin en kreatief te wees en kreatief te dink oor hoe om dinge te skep. Ons hou daarvan om as daar strewelinge is reconciliation te bewerk, ons hou daarvan om versoening te bewerk as daar moeilikheid is tussen ouers en kinders, want baie van ons kinders is welsynsgevalle, hulle is tieners met gedragsprobleme, so ons stap maar op pad met hulle, hulle kry dit nie altyd reg nie, hulle doen dit nie altyd goed nie, partykeer is dit maar trial and error en ons moet maar weer die pad met hulle stap, maar op die eind van die dag dan gee die Here die eer, want hy bewerk dit in hulle en hy werk dit in ons om sy wil te doen. En sê baie dankie vir liewe Jesus, omdat hy vir julle die vrug van die gees gegee het. En dan gaan ons ons elkeen een mooie boekmerkie maak. Die boekmerkies mag vir hulle stiefpak en in jou Bybels verwys is. I joined Nikkel Community Project about a year ago, last April, March. I totally enjoy volunteering here because this is one of my passion to combine art and children, how to combine them, and this is what I do here. Ek het so 2011 het ek begin by die kindersorg as admin begin werk. En in 2015 het hulle kindersorg hierdie kantoor voltooi wat hulle reeds die fondasies en die mure was reeds daar, maar toe is hy voltooi. En die einde van 2015 toe trek ons nou in hierna toe Desember, trek ons in ons nuwe kantoor in en ons het basis net ons lesenare gehad in 'n plastiek stoel en hier en daar 'n kas of so. En toe het Daleen ons pad gekruis
En ons het met woordsake samen die pad geloop, het ons later aan meubels gekry, met Helene hulp. Ons natuurlijk ver, 270 kilo's van die Kaap af, so onblikkelijk sit jy met die met isolatie. Lambersbaai is een afwachtende dorp, ons wacht vir die seisoene van vissers, maar grotendeels een vissersgemeenskap, so die seisoene speel een groot rol in Lambersbaai. En natuurlijk, soos jy nou kan sien, ons moet eintlik reeds al begin met die snoekseisoen, dit vind nie plaas, want die weer het nog nie gedraai nie. So jy gaan achterkom dat ons het een groot percentage van ons inwoners, wat net wacht vir dit. En dit veroorzaak vir ons kinders geweldige druk. Ons het moest nou maar kinders wat ze ouders sê bijvoorbeeld hulle werk op die Achterpeland. Nou kom hulle van die laarskool af Pee Wee de Brein, dan die ontvang hulle moest nou thuiswerkies, ons het ons eie projekte ook wat ons met hulle doen. Vier uur is hulle verseker van een bordkoos wat hulle gaan eet. En die ouders is ook maar nou net dankbaar dat daar is wel een heenkomen waarna toe die kind kan gaan. Vijf uur is die kind by die huis, so. Die kursus vier seisoene kind het my heeltemal die mat onder my uitgeruk. En vir my eintlik 'n beter manier gewys. Dat het eintlik nie nodig is om so ingewikkeld te wees. Eenvoudig. Ek en my kollega, ons implementeer het meer individueel. Meer individueel, want dit is op die oomblik wat die behoefte van die gemeenskap is. En uit die aard van die saak uit, die gemeenskap is besig om weer vir kindersorg te vertrou. So, dit is die rede hoekom ons nou eers individueel fokus om die vier seisoene kind kursus te gebruik om dit saam met gesinne, die gesin is geheel, die mama, die papa, die kinders, dit is hoe ons dit dan tydens ons onderhoude en ons intervensies en ons tuisbesoeke dan implementeer. Die ouerleiding kursus het vir my baie gehelp. In 'n mate dat ek was vasgevang in myself. En toe ek die kursus saam met Helene doen het, ek dink dit was hy thuiswerk wat ons gedoen het, het net gekom, ek moet oopmaak. En ek het oopgemaak en dit was wow, dit was oorweldigend. Dit het my goed laat voel. As ek terugkyk na my verlede, daar waar ek as kind begin het, hoe vader my gerig en gelei het, om vandag hierdie passie van my so ten volle te kan uitleef, ek sien myself glad nie in enige ander rol nie. En nou in my senior jare, ek dink ek sal tot in my baie grijse ouderdom nog steeds wil reis soos wat ek op die oomblik doen, nuwe mense ontmoet, nuwe ervarings met mense te deel en nog steeds 'n verskil te probeer maak in enige gemeenskap waar vader my ook al sal heen stuur.